Die nieuwe Rights Landbou Akademie is 'n industriegedrewe initiatief om die jeug met die nodige blootstelling, vaardighede en kennis toe te rus om landbou in Suid-Afrika te bevorder. Die idee van die Rights Landbou Akademie het in minder as 2 jaar 'n realiteit geword met 25 ingeskrewe studente en geld in die bank. Nou, enig iemand wat weet of ietsie weet van om 'n akademie of 'n privaat skool in die gang te kry, ek kan jou waarborg dat 2 jaar blits vannag is en natuurlik met die geld in die bank, so dit wil gedoen wees. Die akademie stel alself ten doel om die gaping tussen landbouteorie en die praktiese realiteit te oorbrug deur leerders praktiese blootstelling aan en ervaring in die bedryf te gee. En is natuurlik, ek is 'n groot aanhanger van daai praktiese toepassing van kennis. Te veel teorie, bietjie meer prakties. Dis altyd 'n goeie ding. Ek het tydens die onlangse Billy Millie fees op Rights oor hierdie opwindende nuwe instansie gesels met Josh Kriek, wat plaaslike boer is en lid van die skool se beheerraad, Martin Kreer, wat die koördineerder van die akademie is, en Philip Oosthuizen van Sernik, wat een van die hoofborge is saam met John Deere, Graan SA, VKB en Standard Bank. Lekker leer, lekker luister.